Soos genoem, gesels ek vanoggend met Lizel Pretorius en sy is die hoofuitvoerende beampte van Makadamia Suid-Afrika. Lizel, dis daarom al baie lekker om vanoggend met jou te gesels. Baie dankie, waardeer die geleentheid. En dit is lekker om oor goeie goed te gesels en groei en sukses. So, ek gooi die bal bietjie aan jou kant. Vertel my, hoe gaan dit met die makadamia industrie in Suid-Afrika op die oomblik? Dit gaan goed, neem ek aan, né? Nee, dit gaan altyd goed by ons, maar ek moet bieg dat onder omstandighede gaan ons bietjie onder 'n moeilike tydjie deur. Ek dink die groot rede is maar die prysdruk wat ons ervaar. Ek dink nie is uniek tot ons bedryf nie. Daar's eksterne interne faktore wat bydra het, soos die oorlog in Oekraïne het nou maar 'n wêreldekonomiese impak op wat die verbruikers sy geldbesteding tot sy beskikbaarheid het. So, maar anders vir dit gaan dit baie goed met die bedryf. Wat dink jy is dit, wat is so aanloklik van makadamianeute op die oomblik wat piesangboere byvoorbeeld sal laat oorslaan om makadamianeute met dit te boer? Wat is die aantrekkingskrag? Ek is seker jy is baie passievol oor die industrie. Definitief. Ek dink dit is belangrik om te onthou dat makadamia is maar net 2% van die totale neutmandjie. En daar's natuurlik 'n baie groot aanvraag deur die verbruiker vir makadamia, want ons sit met 'n super kos. En dit natuurlik op sy self is die rede hoekom daar so groot trekpleister is vir produsente om te begin makadamia boer. Ek bedoel, dit is ons baie klein internasionaal, maar is belangrik ook om te onthou dat dit vat ongeveer 7 tot 10 jaar voor die bome in produksie kom. So jy sien eers op 'n latere stadium daar groter volumes deur die mark gaan. As mens kyk na julle rol as SAMAK, Makadamia Suid-Afrika, skets dit vir my 'n prentjie net om dit in konteks te plaas. Wat is julle rol in die industrie? Ons sê altyd ons groot rol is om te doen vir die produsent wat hulle nie op hulle eie kan doen nie. Met ander woorde, om te kyk na daai aspekte soos byvoorbeeld navorsing is baie belangrik. Ons spandeer oor die 50% van ons geld aan navorsing, om seker te maak ons het 'n kwaliteit oes, ons behou ons kwaliteit. Ons kyk ook na markontwikkeling, deur byvoorbeeld die Wêreld Makadamia organisasie en dan om die produsent te verhoog, het sy dit by lokaal of internasionale platform. So ja. Ja, dit is 'n groot rol. Ek dink as mens kyk na die neut op sy eie, jy wat nou 'n bietjie meer weet, wat maak 'n makadamia neut so lekker en so, ek wil amper sê gesond. Dit is goeie vet, né? Nee. Absoluut. Ja, dis een van die lekker voordele van makadamia. As hy propvol gesonde vette en natuurlik antioksidante, hy het zero cholesterol en navorsing het ook gewys deur makadamias te eet, dra dit by tot natuurlik gesonde breinfunksie, hartfunksie, spysvertering. En ons het ook 'n studie saam met die Nox Foundation gedoen wat gewys het deur makadamia olie te verbruik. Is dit baie goed, dit verlaag jou inflammasie, as ook dit verseker pankreas gesondheid. So hy het propvol goeie gesondheidsvoordele. Ek dink as mense 'n bietjie wyeer kyk en mense kyk na hoe dit met die makadamia industrie op die oomblik gaan, jy het nou genoem, daar is maar faktore, ek dink soos wat daar faktore binne huis en buite huis, binne en buite faktore is wat die industrie erg beïnvloed op die oomblik. Hoe vergelyk die industrie die makadamia industrie op die oomblik, kom ons sê met 'n paar jaar terug? Wanneer het julle begin agterkom dat daar 'n opwaartse beweging vir die industrie is? As ons byvoorbeeld teruggaan en ons kyk na so 2 dekades terug, so 20 jaar terug. Op daai stadium was daar net so oor die 18000 hektaar makadamias in Suid-Afrika. En op hierdie stadium, ons het laas jaar 'n boomsensus gedoen, wys dit dat daar op die stadium oor die 72000 hektare is in Suid-Afrika. Maar is belangrik ook om te noem dat omdat die bome tyd vat voor hy begin dra, het ons ook gesien van hierdie 72000 hektare dat ongeveer so 43% nog nie in volproduksie is nie. So die volume gaan natuurlik baie groei in die volgende paar jaar en ons het reeds gesien, ek dink van laas jaar af, dat hierdie groter volume kom deur die mark. En is positief, want onthou, vroeër jare kon ons nie regtig
aan al die behoeftes voldoen nie. En dis hoekom daar's baie nuwe ontwikkeling wat plaasvind met makadamias in produkte, melke, botters en so voort. En is dit groot meeste in huis in Suid-Afrika of is makadamianeute word dit grootliks uitgevoer en waartoe en hoe groot is die uitvoermark vir makadamianeute? Ja, ons voer 98% van makadamias word uitgevoer. Oorsaaklik is ons dink aan kern, met ander die gedeelte wat ons fisies eet. Dit gaan Amerika toe ons grootste mark en dan kleinere mate ook na Europa en UK. En neut en dop gaan oorsaaklik na Asië toe. So daar bly 'n baie klein persentasie oor op die lokale mark, maar dit is beskikbaar. Lizel, jy praat nou van die neut wat mens eet en dan die dop. Wat op die aarde word met die dop gemaak? Ja, daar is nogal baie wat plaasvind in terme van, hy basies 'n husk, hy het 'n dop en dan die kern in die binnenkant en dis waar ons tipies sien jy baie voel wat dis 'n natuurlike oplossing waarin dit terugbeweeg of as ons kan dink aan die husk, dis daai totale groen gedeelte word kompos wat terug in die plaas grond basies weer teruggesit word. So daar's nogal ja baie aktiewe gedeeltes, daar's even van ons hanteerders wat dit as ek dit so kan stel, bricks van maak, wat jy kan gebruik om te braai, so ja, daar is nog al verskeie produkontwikkeling wat daarby aan die gang is, so alles word benut, ja. Die woord wat by my opkom is, dis veelsuidig, hy is veelsuidige neet. Ek wil graag by jou weet, wat precies doen julle om markte vir boere te ontsluit? Is dit moeilik om dit te doen en kry julle dit reg op die manier wat julle dit wil reg kry? Ja, markontwikkeling is baie belangrik vir ons in die sin dat ons het groot en sekere markte, maar daar is ook, as ek het so kan stel, barriers om in te beweeg in die markte. En dis byvoorbeeld typies jou invoertariewe wat jy betaal. Maar wat ons wel tot stand gebring het in 2020 was die wêreld makadamia organisasie. Wat ons basies doen saam met ander lande is om ons geld saam in te sit vir generiese bemarking met die doel dat ons meer verbruikers bewus maak van makadamias, bewus maak van die gesondheidsvoordele. So dis ons stap in die rigting van markontwikkeling. Maar as ons praat typies oor Suid-Afrika, ja, ons het daai tarief barrier en spesifiek in China is daar 12% invoertarief en in Indië 30%. En onthou Suid-Afrika is die grootste producerende land van makadamias. So dis 'n jammerte en ongelukkig is dit van regering tot regering wat moet kyk na daai barriers wat ek noem. Dit is jammer, want ek moet vir jou sê dit voel vir my altyd as ek aan 'n lekker sakkie makadamia neute dink, dit voel so gesog, mens voel so bederf as jy 'n sakkie van dit in jou hand kan hê, nê? En dis jammer dat meer mense dit nie kan beleef nie. Absoluut. Ja, maar gelukkig kom daar groter volumes in en van ons kant af probeer ons hierdie barriers, as ek het so kan noem, te kyk waar kan ons die olie in die masjien wees, as ek het so kan stel, dat daar toch gesprekke plaasvind. So ja, binnenkort is ek op pad na China toe, spesifiek met die doel om 'n bietjie te gesels oor hierdie barriers. Dit is wonderlik. Ek dink as mens kyk na makadamiaboerdery, iemand wat fisies besluit, dis wat ek nou gaan doen, hier is waar ek my fokus gaan plaas. Is dit moeilik om met makadamias te boer? As mens nou in ag neem Suid-Afrika se klimaat en die faktore binnenhuis en buitenhuis, is dit 'n moeilike industrie om te betree? Ja, nie op dit hang wie jy hierdie vraag gaan vraag. In beginsel wat baie belangrik is om te onthou van makadamias teenoor ander landbougewasse is, jy belê in 'n klein boompie. Ja. En daai boompie wat jy koop, gaan jy na moet kyk vir die volgende 40-50 plus jare. So jy moet regtig seker maak, jy koop by 'n geakkrediteerde kwekery jou boompies, want dis langtermynbelegging waarin jy belê. En ek sou sê 10 jaar gelede was dit 'n bietjie makliker om te belê in 'n makadamia boerdery, want in die tussentyd het goed soveel duurder geraak. Elektrisiteit is duurder, insetkoste is duurder, arbeid is duurder. So dis baie makliker op hierdie stadium om
kommersieel intensief te boer, om net seker te maak, jy sny jou koste so laag as moontlik, terwyl het al moeiliker gaan vir 'n kleiner produsent in ons bedryf. Jy wat nou in jou posisie sit, as die hoof van Makadamia Suid-Afrika, voel jy partykeer daar behoort meer te doen te doen wees vir die industrie, vir Makadamia boere in Suid-Afrika, as mens kyk van 'n regering se kant af, voel jy daar moet meer gedoen word, of daar kan meer gedoen word? Definitief. Ons probeer so ver as moontlik saam met die regering te werk, die departement van landbou, departement van handel, want ons moet onthou, huidiglik, in terme van geleenthede, werksgeleenthede binne bedryf, het ons so ongeveer wat ons skat 34,000 mense wat werk binne hierdie totale supply chain. So dit skep werksgeleenthede en elke nuwe hektaar wat tot stand kom, elke oes wat meer produseer, dit het 'n ripple-effek in terme van werksgeleenthede. En dan ook natuurlik die bydra tot die ekonomie. As ons kyk, laas jaar was die bydra tot die ekonomie, ons totale verkope was 4,6 biljoen gewees. Daar is duidelik baie geleenthede vir ons saam te werk. Ons probeer saam met hulle werk, maar ons sal definitief nog nader wou wees. Ja, die in mooi Afrikaans sê, mens moet altyd die hoop beskaam nie, so mens kan altyd aanhou, mens moet altyd. Ek wil sommer laastens van jou weet, as mens kyk na hierdie groeiende behoefte en hierdie groei, ek weet jy het nou genoem van daar is faktore en mens weet in die wêreld is daar soveel faktore wat 'n rol speel en 'n effek het op landbou. Sal jy steeds sê dit is die makadamia industrie is 'n gesonde industrie in Suid-Afrika, 'n gesonde deel van landbou in ons land? Absoluut. Ek dink as jy net kyk na ons voetspoor, jy weet wat is ons voetspoor in die bedryf met moeder natuur. 'n Groot fokus is om saam met moeder natuur te boer en dis ook ons baie navorsing het in daai konteks. Maar in beginsel definitief is 'n gesonde bedryf en ek bedoel as ons net dink die geleenthede wat dit skep en dis 'n lekker bedryf. Dis 'n lekker gemeenskap as ek dit so kan noem. Ja, jy kan. Ag Lizel, ek ja, dankie dat ek met jou kon gesels en sterkte met jou reis in die toekoms. Gaan vertel vir hulle van ons wonderlike makadamias. Dankie vir jou tyd vanoggend. Baie dankie. Waardeer. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek en jy sien mekaar môreoggend weer. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag. Totsiens.